Goeiemôre al die broers en die susters en die kinders. So lekker oggend, dit lyk vir my die ergste hitte is nou verby. So kinders, julle moet so lank vorentoe kom. Terwyl die sangspan gaan sit, kom gou-gou. Almal van julle, ek wil julle nou gou-gou hierna toe kom. So vir julle vanmôre is met julle vir julle storie vertel. Hoe gaan dit? Is jy reg? Hallo julle, kom. Kom, staan sommer hier by ons, kom, lekker naby, nie ver nie, is koud, jong. Is hulle allemaal hier, hier kom hulle nog. Daar is hy. Hoor, ek gaan gou-gou vir julle vraag, elkeen, nee, moet so vinnig, net hulle naam sê, sal julle sê. Maar, ek gaan ook buk van die microfoon is hier so. Ek gaan nie so sê, dan moet julle vinnig, nee, so vinnig na mekaar, moet nie tyd vat nie, kom gou-gou. Daar is hy, ons kan daarom nog buk nou. Sê gou-gou julle naam daar so. Sê gou hard. Amy. Kom gou-gou. Sê jou naam. Sê. Nee, is my broer hy. Daar is hy. Dan hy. Dan, kom gou-gou. Mag ek my broer se naam sê? Ja, jy mag jy broer se naam sê. My broer se naam is Jan Rey. Jan Rey, daar is hy. Nog name? Connor. Daar is hy. Almal se name. En haar naam? Daar nie, nie, sê wil jy nou nie. Kom gou-gou. My naam is Leon. Daar is hy. Wil jy nie jou naam sê nie? Willie. So, sy naam is Willie. Okay, daar is het. Baie dankie. Aiden. Daar is hy. Yes, prachtig. Nou gaan ek vir julle wys hoe goed kan ek name onthou, nie? Nog nie, daar is hy. Ja, ja. Daar is hy. Sê, ek onthou baie goed name. Ja, welkom Kosie, Anna, Sari, Jani, allemaal van julle, nee. Slonnet. Mooi. Oukies, kyk gou daar so. Julle sal sien op daai prentjie, dis, lente is op pad. Ek gaan nou vanmorgen sommer die PowerPoint doen saam met die kindermoment. Dan hoef ons die prentjies te wys in die preek nie. Wintertyd, julle gesien, papa, of die tuinwerker of iemand snui nou die takkies, snoei, nee? Ja. Snoei, en dan, dit is so 'n tyd van in jou dop kruip, en dan kom die lente, en dan groei dit na buiten. Dit is nou tyd, wanneer Jesus met ons praat, so binnenkant in, en dan die borgelkies groei, gereed maak, vir die blommiekies wat gaan kom. Daar is hy. Vanmorgen, in die kerk, nou, liewe broers en susters, ons doen sommer die preek in die kindermoment, sommer so saam. Julle sal sien daar op die volgende prentjie, dit gaan oor Paulus se sendingreise. Sien julle? Paulus het op 'n boot gegaan, en hy het van liewe Jesus gaan vertel in die wêreld. Nee, hy het nou 3 sendingreise gedoen, vanmorgen praat ons oor die laaste reis. O, dit was 'n storm. Dit was 'n storm. En dan gaan ons hoor, daar het Paulus vir hulle gesê, in hy storm, en dit is die preek van vanmorgen, nee? In 'n storm, wat 'n prachtige lied het julle vanmorgen gesing, as die lewens, amper sing ek het voor, dit was so mooi, as die lewens storme woedend om jou slaan, dit is die preek. Toe sê hy vir hulle, die Heere sê, in hierdie storm, sal niemand van julle 'n haar van sy kop verloor. Dit is wat ons vanmorgen hier in die preek gaan hoor. In die storms is Jesus daar. Maar nou, wat ek met julle wil doen, ek wil nou vanmorgen eindelijk gewys het, wat gebeur met mense in so'n storm, want daai skip was oorlaai. O, daar was koring op, en dis milies, en dis amper 300 mense op daai skip. En nou moet Paulus, moet nou vir hulle sê, wat sê liewe Jesus? O, dit was moeilik. En toe sê liewe Jesus vir hulle, julle moet nie nou in die winter verder ry nie, maar hulle doen het. O, daar is ons mense, nie? Toe kry ek nou nie 'n prentjie van waar liewe Jesus sê, jy moet een ding doen, maar jy doen 'n ander ding nie. Van 'n skip nie, maar toe kry ek 'n taxi. Kom ons kyk gou. Kom ons kyk wat gebeur met hierdie taxi. Daar was reels gewees vir die taxi, maar wat gebeur? Arie, one by one. Five. Seven.
Ek wil al weet. Kom, ry, stap die mooi. 15, 40, 50, 60, 70, 80, 90, Vriende, maatjies, weet julle wat gebeur daar? Was daai verkeersman, nee, was hy nou lelik met hulle gewees? Nee. Nee, okay, sê gou vir my, wat dink julle van daai verkeersman? Wat, was hy nou stupid gewees, of wat? Nee. Nee, hoekom nie? Wat het hy gedoen? Hy was vriendelik met al die mense. Hy was, jees man, julle moet sommer bly dat julle die preek kan lewer. Hy was vriendelik met hulle, maar wat het hy gedoen met kindertjies? Dis 'n rekord, nee, Limpopo taxi, 58 kindertjies in 'n taxi van 15 sitplekke. Lulaai hulle 58 in. Maar wat het die verkeersman gedoen? Het almal uitgehaal. Hoekom? Dat maak het vir jou nou moeilik, want jy, ek wil graag hê, jy het, hulle het hulle uitgehaal. Maar dat is te veel. Dankie, muisie. Jete, sy praat namens julle. Daar is 'n reel. Patreels, ry in die linkerkant, nee, van die pad. Daar's reels. Wat is ons reels wat liewe Jesus vir ons gee? Wat 'n reels gee liewe Jesus vir ons? Wat 'n om gehoorsaam te wees en hy het vir ons 'n Bybel gegee en daarin is die riglyne. En nou het Jesus ons so lief dat as ons oortree, nee, dan sê hy ons nie sleg nie. Maar hy wil ons red. Daai verkeersman wou 58. Daar was te veel mense, van die mense met in die bus gestaan het. Ja. En jy mag nie. Ja, want hulle gaan seer kry in 'n ongeluk. Hulle gaan seer kry. Die reels die ja. In 'n kar vasry dan gaan van die kinders uit die venster. Uit die venster uit val en omval en hulle gaan seer kry, hulle gaan doodgaan. Daai verkeersman het daai 58 kindertjies se lewens gered. Is dit reg so? Maar so is Jesus al doen ons self sonde. Of is ons verkeerd nê? Dan wil Jesus vir nog steeds vir ons lief hê, maar hy wil vir ons sê hoe ons moet lewe. En daarom gaan ons vanmôre sien wat in hy skip gebeur het, wat ook so oorlaai was. Maar in daai skip, in die storm, was liewe Jesus by hulle. Want Jesus het ons baie. Jy kan nie Jesus sien nie. Hy is altyd by ons. Jy kan nie liewe Jesus sien, hy is altyd by ons. Baie dankie vir julle wonderlike saam praat. Kom ons sing nou 'n lied. Son en maan en elke ster. En dan daarna, na die kinderlied, dan gaan ons die Here dien met ons dankoffers. Yeah.
na die berge, waar sal daar van my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in ewigheid en wat nooit die werke van sy hande sal laat vaar nie. Amen. Liewe kinders van die Here, genade, barmhartigheid en vrede vir jou. En dit kom van God die Vader, God die Seun ons Verlosser en die Heilige Gees wat in jou woon. Kom ons loof hom nou deur saam te sing liedboek 197, wonderbare koning, en ons aanbid hom, ons loof hom met die woorde van hierdie lied. Susters, ons het vanmôre vir die kindertjies ook maar net weer herinner daaraan dat daar sekere lewensreëls is wat nagekom moet word. En die doel daarmee is omdat die Here ons liefhet en omdat hy vir ons goed is en omdat hy ons lewens wil spaar en vir ons 'n goeie lewe gee. Daarom is daar reëls. Ek gaan vanmôre net so 3 verse lees uit Romeine 12 waar Paulus praat oor die riglyne vir die Christelike lewe. 'N riglyn, kom julle agter, dit is soos 'n lig wat skyn, dat ons in daardie lig moet wandel, en want die Here is in die lig. Daarom sê in Romeine 12 vers 9, die liefde moet opreg wees, verafskuw wat sleg is, en hou vas aan wat goed is. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking en volhard in gebed. Kom ons herhaal net die laaste vers ook met die oog op die skriflesing van vanmôre en die woordverkondiging. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking en volhard in gebed. Kom ons sing nou ook as 'n lied van verootmoediging, liedboek 241 verse 1 en 3. Thank you.
Dit is net die Here wat deur die Gees, sy Gees, met ons kan praat. Hy het die woord geïnspireer deur sy Gees en as ons nou die Bybel lees, dan interpreteer hy daardie woord in ons eie harte en gedagtes deur sy Gees wat met ons praat. En daarom kom ons vra dan nou dat die Here ook deur sy Gees vanmôre sy woord ook vir ons sal duidelik maak. Here ons God en ons hemelse Vader, Here watter wonderlike voorreg is het om op hierdie dag van die Here te kan saamkom, saam na u woord te kan luister, saam te kan bid en sing, saam opnuut in ons geloof versterk te word, om hier, asof dit op een klein eilandjie is op een Sondag, net weer een bietjie kan saamkom en versterk te word, deur mekaar se teenwoordigheid en die liefde van Jesus Christus ook so wonderlik te kan saam beleef binne die gemeenskap van die gelowiges. Ons wil vanmôre ook kom bid vir mense wat as gevolg van omstandighede graag hier sou wil wees, maar wat nie hier kan wees nie. Hulle wat siek is. Daarom dra ons ook elkeen wat ongesteld is in hierdie gemeente ook vanmôre aan u op. Wees genadig, Here. Gee nuwe krag. Gee vertroosting. Ons wil ook kom bid vanmôre vir mense wat ongelukkig is. Sommer ongelukkig is met mekaar. Ongelukkig is oor die lewe. Ongelukkig is oor hulle omstandighede. Party sommer ongelukkig omdat hulle in hierdie land moet bly. Ag Here, gee weer vir ons u vrede. Want u is die bron van vrede. Want sonder die teenwoordigheid, die liefde en die vrede van Jesus Christus sal ons nooit daardie vrede kan kry nie. Daarom wil ons bid, Here, maak van ons as 'n gemeente 'n bron van vreugde in hierdie dorp en ook van die kerk in hierdie land. Dankie dat ons te midde van groot uitdagings sekere liggies sien aankom. Sekere bronne van hoop. Here, laat ons vashou aan die bronne van hoop, sodat ons minder swartgallig kan wees. Spreek vanmôre ook deur die woord met ons, Here. En as ons nou saam met Paulus en daai amper 300 mense in hierdie storm ingaan, wil ons vra, ag Here, leer vir ons vanmôre wat dit beteken om in 'n storm met hoop te lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Nou, liewe broers en susters, ons sal vanmôre so aan die begin van ons skriflesing net vir julle so 'n breë prentjie moet skets van waaroor dit nou gaan hier in Handelinge 26 en Handelinge 27. Ons kan nou nie die hele gedeelte van môre saam lees nie, maar onthou nou maar as julle by die huis kom en vanaand so 'n lekkere koppietjie Milo maak en sommer so onder die warm komberse inkruip en jy wil ietsie om te lees, dan vat jou Bybel en dan lees jy Handelinge 26 en 27, hierdie hele verhaal van Paulus en dan ook hierdie storm ook waarin hulle is. Dit is wonderlik om dit so as een geheel te lees, dan ek dink dit gaan nogal bietjie meer opwindend wees as Sewende Laan en al daai goedjies, nê? Dan kan julle mooi lees wat daar gebeur het. In kort kom het daarop neer. Julle weet nou van Paulus wat op die Damaskuspad daardie openbaring gehad het, waar die Here sy lig so helder laat skyn het op hom, dat hulle op die grond geval het, en daarna was Paulus was verblind op daardie stadium. Want jy kan nie in vir God sien met jou blote oog nie. Hierdie dogtertjie het vanmôre dit ook so pragtig gestel. Ons kan nie vir liewe Jesus sien, ja, soos wat hy op aarde was, ja, as mens, daai 33 jaar, dis reg, daar was hy as mens, maar vir God kan jy nie sien nie. Dit het vir Paulus verblind, en daar
In daardie lig het die stem gepraat, dit is Jesus van hom gepraat het, en vir hom gesê het, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En toe gee die Here vir hom die opdrag, dat hy moet gaan, en hy moet die woord gaan verkondig. En dan volg daar in handelinge, daar die sendingreise, drie sendingreise het hy onderneem, onthou nou, maar daardie tyd was die wêreld klein, nie die aardbol nie, die wêreld, die leefwêreld, die bekende wêreld van die mens was maar klein. Hulle het maar gedink aan Egypte, en hulle het gedink aan Israel, en dan Klein-Asië, en so aan, maar dit was hulle wêreld gewees, maar die uiterste hoek van die wêreld, op daardie stadium, want nou maar, Amerika is ook mos maar nou die dag deur Washington hulle ontdek, nie so klompie eeuwe gelede, maar die verste punt wat hulle gedagtes kon sien vir die wêreld, en waar die Evangelie moet uitgaan van Jerusalem af tot in die uithoeke van die wêreld. Die uithoek van die wêreld op daardie stadium was vir hulle Rome en Italië. En die Here het vir Paulus aan die einde van sy derde sendingreis, toe die Here vir hom baie duidelik in 'n stem gesê, Paulus, jy moet my woord gaan verkondig aan die keisers. Die Romeinse keiser in Rome. En toe kom die Jode, nou ja, kyk met alle respek gesê teenoor ons geloofsvaders, ek sê maar kyk, hoe tree 'n Jood op, maar het hulle vir Paulus absoluut, hulle het hom vernuweer in daardie tyd, oor hierdie nuwe godsdienst wat hy nou wil verkondig, hulle het hom geslaan en hulle het hom mishandel en toe hulle dit doen, sê Paulus vir hulle ek beroep my op die keiser want hulle het nie geweet hy is wel Grieks sprekend maar hy is ook 'n Jood en hulle het bietjie geskrik en hulle uiteindelik beland hy voor koning Agrippa en die goewerneur Festus. En koning Agrippa sê vir hom, vertel vir my waaroor dit gaan. En hy luister. En aan die einde van daardie verhaal, toe vertel Paulus vir hom, hoe die Here vir hom op die Damaskuspad gered het, want Paulus het die kerk vervolg. Hy het mense wat glo in Jesus laat doodmaak. En die Here het vir hom tot insig gebring, het sy geestesoë geopen, soos een van die kerkraadslede ook nou prachtig in die konsistorie gebid het, die Here open ons geestesoë, so is sy geestesoë geopen. En Paulus het die woord verkondig, en hy vertel vir koning Agrippa wat gebeur het. En hy sê vir koning Agrippa, hoe die Here vir hom gebruik het, om op drie sendingreise hierdie evangelie te gaan verkondig het, en dit is waaroor die Jode so opstandig is. En toe hy klaar gepraat het, toe draai koning Agrippa na Festus die goewerneur, toe sê hy vir hom, ek vind geen kwaad in hierdie man nie. As Paulus wou, kon hy daar vrygespreek geword het, maar hy sê vir hom, geagte koning, ek beroep my op die keiser in Rome. Hoekom? Hoekom wil hy verhoor word in Rome? Want die evangelie van Jesus Christus was nog nie in Rome nie. En Paulus is opgewonde, soos hy skryf in sy briewe, die liefde van Jesus dring my, en die liefde van Jesus opgedring, hy moet na die keiser toe gaan, en hy weet hy gaan verhoor word, en hy weet hy gaan ter dood veroordeel word. Hy gaan sy dood nou tegemoet, maar Paulus kan nie wag, dat die koning hom moet stuur na die keiser toe nie, want hy gaan die woord van die Here aan die keiser in die hartjie van Rome verkondig. En toe gaan hulle, nou gaan ek net so baie vlugtig vir julle net op hierdie route neem. Die drie sendingreise het hy nou onderneem, en nou is hy op sy laaste bootreis. Dit is nou sy laaste rit hierdie, seevaart.
En hy het daar te begin, Jerusalem, Caesarea, dan moet julle die blou lijntjie volg. En hulle is met 'n skip, nou daardie skip, dis 'n handelsskip met mense, kan julle glo? Kan julle glo dat in daardie tyd sulke groot skepe gebou is? Ek was in die vloot gewees in my diensplig jaar, en 'n fregat is daai heel groot skepe van die vloot. Neem 200 bemanningslede, en ek het daai tyd gedog, dit is 'n ongelooflike groot skip. Op daai skip was daar handels, dis koring en uitvoerprodukte van Egipte af na Italië toe. En hy skip was gelaai met landbouprodukte, plus 276, sê die woord, dit staan in die Bybel, plus 276 mense, baie groter as wat die grootte fregat van die vloot kan neem, in daai skip. En nou, Paulus is, Julius is die Romeinse offisier, want hy moet saamry om nou te sorg dat Paulus nie ontsnap nie. Maar weet julle, Paulus moes 'n wonderlike mens gewees het. Weet julle, hy word toe vriende met Julius, en daar is 'n ding van boeie vir Paulus of iets nie. Hulle, in die eerste hawekie waar hulle aankom, toe sê Paulus, man, ek was op een van my sendingreise, het ek 'n gemeente hier so, en Julius sê vir hom, mag gaan kuier vir hulle, man. En hy Romeinse offisier los vir Paulus, en ek dink hulle die heerlikste wyksbijeenkomst gehad, seker van alle tye. Hier kom Paulus aan, en hulle het nou, die ou wykie kom by mekaar, die gemeentekie kom by mekaar, en so gaan hy aan. En toe gaan hulle, daar kan julle, gaan nou nie in, maar as julle die name lees, kyk in julle Bybels vir die kaart is, want hier is een van die kaarte wat verskriklik lekker is om die Bybel te lees en te volg, want toe gaan hulle hier af, daar Rodos gaan hulle verby, nou gaan julle sien, hulle kom hier so by Kreta, en nou is het winter, en is nou ook winter, en nou gaan julle lees van 'n wind, soos 'n orkaan, die Euraculon, julle gaan lees van hom in Handelinge 27, En daar die Euraculon, as daai ding begin waai uit die noordooste uit, kyk daar's, hier is ons nou Middellandse See, en nou ja, Eendrag gemeente is nou seker so hier so ergens, en nou, daar's die Middellandse See, daar's Kreta, daar's noord, en daai wind kom so noordoos so, hy kom so waai daai wind, sien julle daai blou lijntjie, en toe hulle daar kom, toe is daar 'n hawekie, mooi hawe. En daai, amper soos daai taxi bestuurder van vanmôre, sê, klim manne, klim. En Paulus sê, vir daai stuurman, en die eienaar van daai boot, en vir die offisiere wat op boord is, toe sê Paulus, julle, ons moet in mooi hawe oorwinter. Dit gaan vanmôre julle, nie oor geskiedenis nie, ek hoop julle verstaan, ek wil nie vir julle vanmôre leer soos 'n geskiedenis onderwyser nie. Dit gaan oor om te verstaan hoe die Here werk. Die Here sê vir Paulus, sê vir hierdie bemanning, en vir die stuurman en die eienaar, julle moet in mooi hawe oorwinter. Want julle gaan lees in hierdie hoofstuk, dit gaan oor God wat praat, sy wil en my wil, en wat doen die Here nou as ek ongehoorsaam is? Dit is waaroor dit vanmôre gaan. Wat doen die Here as ek nou besluit, ek ry nie aan die linkerkant van die pad nie. Want my oupa kom uit Amerika of uit Europa uit, daar ry ons aan die regterkant, ek gaan aan die regterkant ry. Want jy kry mos so 'n tipe houding, nee, van my way. Wat doen die Here dan? Gaan hy jou afskryf? Gaan die Here nou vir al die mense afskryf en vir hulle veroordeel? Omdat die stuurman en die bemanning sê daai ou, daai gevangene weet niks van skeepvaart nie. En dit doen hulle. Hulle sê, ag, sê vir hy, hy praat nonsens. Want daar is so ou ligte briesie wat waai. Nou moet julle
nou moet julle, hou nou maar net vir onsself dop met die weervoorspelling. Nee, wat doen ons deesdae? Dis eintlik skrikwekkend. Nee? Nou wil daar iets beplan word vir die volgende dag. Daar's 'n groot ding wat beplan moet word. Of nou gaan kyk die mense nie, hulle kyk nie net op die aandse weervoorspelling nie. Daar's mos so daai apps wat jy op ingaan, dan sê hulle vir jou presies hoe laat, nê? Sê 2 minute voor 10 dan gaan die wind begin opkom en 10:30 gaan dit begin reën. So aan en 11:00 gaan dit nou baie sterk reën. Ons kyk maar sommer op die apps en die weervoorspelling. Ons vertrou dit. So het hulle gemaak. Ons kan nie vir Paulus vertrou nie. Want die wind waai, die weervoorspelling sê die orakels is nie op pad nie. Want die weervoorspelling sê so, om daai mense is slim. En toe hulle uit die hawe uitgaan, toe kom die orakels op. En hy waai noordoos van daai kant af so oor. En nou gaan julle, ek gaan nie in detail vir julle lees wat daar gebeur het nie. Vanmorgen. Hy dryf hulle weg, dat hulle gooi die ankers uit, ankers help niks. Ons het vanmorgen gelees van die ankers, Jesus is ons anker. Ankers help niks. Later aan, toe moet hulle touwe laat sak en onder die boot deur laat kom, en hulle bind daai boeg vas, want nou gaan die uit mekaar uitskit. En toe praat die Here met Paulus in die storm. Kom ons lees so 'n paar verse vanmôre. Ons gaan nou nie die hele gedeelte vanmôre lees nie. Maar net so 'n paar verse uit Handelinge 27 vanaf vers 13. Die storm op die see. Vriende, ek gaan vanmôre so tussen die preek gaan eintlik die skriflesing wees. En so tussenin gaan ons net so 'n opmerkingkie maak, net om vir julle te sê, luid op, kyk hoe werk dit. Vers 13, 'n ligte bries het uit die suide begin waai, en die manne het gedink dat hulle plan kon uitvoer. Hoor julle? Die vraag van môre is, hoe luister ek en jy na die Here? En wat maak ons, as die Here se plan anders is as myne, maar ek gaan nog steeds voort met my plan. Waar is die Here dan? Die manne het gedink, hulle gaan hulle plan uitvoer. Die anker is gelig. Die Here het gesê, gooi die anker uit. Hulle sê, nee, ons lig dit. En hulle het so na aan moontlik aan die kus van Kreta gevaar. Ag, kan ons met daai prentjie nog so 'n bietjie hou, die kaart asseblief, terwyl ek nou hierdie stukkie lees, dan kan julle dit op die kaart volg. Hulle het so naas moontlik aan Kreta gevaar, want kyk, die wind kom ons nou van die noordooste af, en nou bied daardie land daarom so 'n bietjie van 'n skuiling vir hulle. Maar het was nie lank nie, toe waai daar 'n stormwind van die land af, die noordoos genoem die Orakelon. Die wind het die skip meegesleer, omdat dit onmoontlik was om die skip se boeg wind op te hou, want kyk, hy moet nou wind opgaan. Kyk, die groot ding is, hulle is op pad na Rome toe. Hulle is nou nie op pad na Afrika toe nie, hulle is op pad Rome, excuse mense, nou het ek myself amper verdraai om die preekstroom daar te kan sien. Hulle is op pad Italië toe, daar is Rome, hulle moet daar uitkom, en nou drijf die Orakelon hulle Afrika toe. Hulle is nou in 'n teenoorgestelde rigting, maar hulle het nie die mag om daai skip te draai nie. Hoekom nie? Want dit is God se natuur. En is winter. En daai wind waai in die winter. Maar hulle het gesê, nee, ons gaan. Ons het 'n bietjie beskutting gevind toe ons onderkant die eiland Kaunda langskom. Daar kon ons darm met moeite die bootjie van die skip in veiligheid bring, nadat die matrose die bootjie opgehaal het. Het hulle as noodmaatreël 'n paar toue styf onder die skip vasgemaak, omdat hulle bang was dat die skip op die sandbanke van die sitrus of 'n pletter sou word,
het hulle die dryfanker laat sak en die skip sommer so laat drywe. Omdat ons baie swaar gekry het in die storm, het hulle die volgende dag die skip se vrag oorboord gegooi. Daar gaan die hele Egiptiese koring en alles gooi hulle nou. Man, hoekom? Het amper soos die taxi, die dogtertjie het namens die groepie so mooi gepraat vanmôre, omdat dit 'n veiligheidsrisiko vir die passasiers was. Die dag daarna het hulle eie handig ook die skip se toerusting in die see gegooi. Vriende, julle moet nou mooi dink, want dit gaan nou nie oor 'n storie van toerusting nie, dit gaan oor ons in die storm. En wat gebeur met my in 'n storm? Kom julle agter? As daar kom situasies waar ons ook die toerusting moet oorboord gooi. Ag, ons het nou, as ek in die les het nou maar net afgetree, nou kom ons nou maar daar van die van Bloemfontein af en toe, so, nou kom ons terug, en nou kom ons ook maar achter, as baie onnodige goed. Dit lyk vir my, as jy begin aftree, dan gooi jy ook maar 'n bietjie van die toerusting. Hier is 'n paar mense, ek wonder of jy al afgetree het, want ek sien is 'n paar mense wat het nou geniet. Dan besef my, hierdie klomp boeke, en hierdie klomp dit is nou nie meer nodig, nie. Dit is nie meer nodig vir aftrede nie. Maar so het ons ook nog maar oorboord, oor 'n paar goed al gegooi. En nou ja, daar lang was die son en die sterre nie te sien nie. Om vir 'n paar dae nie die son en die sterre te sien nie, nou waar is jy nou in die storm? En ek? Want onthou, hierdie mense het nie 'n GPS of 'n kompas gehad nie. Hulle het na die son en die sterre gekyk, en dan het hulle gesien wat 'n rigting met hulle gaan. Dit was hulle GPS, dit was hulle kompas gewees. Maar daar was nie die son of die sterre vir dae lank te sien nie, so hulle weet nie waarheen hulle gaan nie. Suid, noord, wes of oos nie. Het jy daai gevoel al gekry? Het jy al gevoel, hoe voel dit? As jy raad op is. Het jy al gevoel, hoe voel dit? As jy nie weet vorentoe of agtertoe, of wat op dese aarde gaan ek nou doen nie. Hulle was daar. Ek gaan nou vir julle iets lees, wat Lukas gesê het, hoe hy gevoel het, want Lukas skryf ons Handelinge. En Lukas, wat Handelinge skryf in die evangelie, was op hy skip. Lukas skryf eerstehands hierdie gebeure. Maar hy skryf dit as 'n gelowige, want die Here het vir Lukas op hy skip geplaas, sodat Lukas daardie skeepvaart kan beskrywe. Daar lank was die son en die sterre nie te sien nie, en hierdie geweldige wind voort gewoed. Uiteindelik hoor, dis Lukas wat hier praat. Hoor nou gou. Het jy al so gevoel soos Lukas gevoel het? En hy 300 mense? Uiteindelik het ons alle hoop laat vaar om gered te word. Vergeet dit. 'N mooi Afrikaanse woord vir vergeet dit is forget it. Dis verby. Hier is geen hoop nie. Hier is vir ons geen uitkoms nie. Nadat hulle lang tyd nie meer geëet het nie, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê, hier kom Paulus. Nie Paulus nie. Hy is hier die belangrike een. Maar die een wat in Paulus is. Toe sê hy vir hulle, manne, julle moes my na my geluister het en nie van Kreta af weggevaar het nie. Manne, julle moes na my geluister het. O, ken julle dit? Ken julle daai woorde? Ons het daarin in die Obertina so in die pastorie gebly, maar onder het 'n dame ook gehuur daar, sy was 'n ouma en die kleintjies is daar by haar, en nou staan ons bo in die kombuis, ek kyk hier so af, en sy en die kleintjies, maar is 'n boelige ouma daai, en dan die kleintjies, die sientjie het wielietjies gehad aan die fiets, nee? En nou die dag het die papa voorskool nou die wielietjes afgehaal, en nou moet daar ook op haar fietsie rij sonder die wielietjes, en die ouma is achterna, en so ver is wat hy rij, skree die ouma achterom, verleeg, Werner, jy gaan val.
Wernig, jy gaan val. Wernig, jy gaan val. En toe hy het eindelijk, want kyk, ek kan nie anders nie, want as jy oma sê, hy gaan val, moet hy val. En toe hy val, toe sê die oma vir hom, Wernig, sien jy, oma het ons vir jou gesê, jy gaan val. Nou, daai ding, doen ons het nie ook nie. As iemand val, as iemand voeteer, as iemand 'n verkeerde besluit neem, as iemand stupid is en hy neem 'n verkeerde besluit, want ons almal is, wat doen ons eerste? Ek het mos vir jou gesê, maar dis nie Paulus se bedoeling nie, want dis nie die Here se styl nie. Paulus herinner hulle net daaraan. Maar manne, ek het mos veel gesê, maar se maar by, my boetie, my sussie, papa of mama, het mos veel gesê, onthou jy dit? Maar as jy daar eindig, dan is beskuldig jy een. Dan beskuldig jy nie om, en jy laat hom sleg voel, en jy breek hom af. Want ek het mos vir jou gesê, ek weet beter, hoekom luister jy na my nie? Nee, dis wat Paulus doen nie. Onthou julle, ek het vir julle gesê, en is daar 'n maar, hier is die boodskap van vanmôre, want by God, is daar altyd 'n maar, jy het in die ding belang. Ons het daaroor gepraat. Maar, selfs in hierdie omstandighede, vra ek julle, hou moed. Niemand van julle sal sy lewe verloor nie. Net die skip sal vergaan. Hoor julle? Daar is nie 'n waarborg dat hierdie skip hier nou gaan op die water bly nie. Net die skip gaan vergaan. Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van God, aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus. Jy moet nog voor die keiser verskyn en ter wille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van hulle wat hier saam met jou op die skip is. Daarom, hou moed. Liewe broers en susters, wat sê dit vir ons oor God en die storm? Feit van die saak is, daar is reëls waarop ons, waarom ons moet hou, om in hierdie lewe te kan lewe. En God praat met ons. Deur sy gees praat hy met ons. Die vraag is, maar kan God verander? En dit is eintlik een, daar is soveel vrae in hierdie teks, maar die tyd van die diens beperk ons nou. Die vraag is, kan God dan so sê en nou so sê? As God gesê het, jy bly in Mooihawe en hulle besluit, ons gaan nie in Mooihawe bly nie, moet jy nou sien kon klaar? Nee, God kan nie verander nie en sal nie verander in sy goedheid en sy trou nie. Goedheid en trou. Hy sal nooit sy beloftes terugtrek nie. Hy sal nooit ophou om vir ons goed te wees nie. Hy sal nooit ophou om vir ons getrou te wees aan sy beloftes nie. Altyd, hy is onveranderlik in sy goedheid en sy trou. Maar in sy omgang met ons as swakkelinge, as mense, luister God na ons, en hy loop die pad saam met ons, en ons het gelees van die draaie van die pad, ons het sing ook, ons sing daarvan, op die draaie, en die lang draaie wat ons maak, al was dit nie God se pad om daar langs te gaan nie, hou hy nie op om vir ons lief te wees nie. En hy sê vir hulle, hou moed. Al was julle gehoorsaam,
Al wou julle nie na die woord van die Here, na sy stem luister nie. Gaan ek vir julle, vir Paulus, terwille van Paulus, want die Here wil vir Paulus in Italië bring. Dit is sy plan. Ons moet uitvind in die storms. Nie in die eerste plek, hoe kan ek in die storm ontsnap nie. Maar ons moet in die storm eers uitvind, waarmee is God besig? Wat is die groter plan? Waarmee is God besig? En as ons die groter plan uitgevind het, dan sal ons vrees ook weggaan. Sondag aan 7:00 wil ek nie mis op die RSG nie. Dan is daar ons hierdie Fiks vir die Lewe programme en so aan. Hulle praat nou weer van geloof en kennis. Geloof en kennis is nou in die gang 7:00 die aande. As jy bang is en as jy skrik, is daar twee vrees wat na vore tree by jou mens. Die eerste ene is veg. Kijk, as daar nou inbreker kom, jy het die keuse wat jy doen. Maar die eerste ene is veg. Gewoonlik is dit wanneer jy sterwe ook, want dan veg hy terug. Veg, vlug of vries. Drie vrees. Nou kom die woord van die Here sê, wag. Dis nie nou veg, vlieg, veg, nee, vlug. Want hy sê vir hulle, as julle verder lees, net die wat op die skip bly gaan gered word, die wat nou afspring, gaan verdrink. Maar die wat op die skip bly, gaan gered word, terwille van Paulus en my wil. Ons sluit af. Persoonlik, glo ek, is een of meer van ons van tyd tot tyd in 'n storm. Moontlik vandag. Moontlik is jy en jou gesin in 'n storm. Ons weet nie. Ons land is in 'n storm. Wat is die boodskap vir Suid-Afrika vandag? My woord moet verkondig word. Die skip sal vergaan, soos wat die ou Suid-Afrika vergaan het. Daai ou skip is nie meer op die water nie. En as ons nou nog wil terugklim op daai skip, dan moet ons maar vir ons een van daai planke kry wat gebreek het, en dan moet ons maar op die plank op die water dryf. Maar daar is nie meer so'n skip nie. Dis 'n skip wat vergaan het daarin. Maar wat het die Here met ons gedoen in die storm? Hy het ons bewaar. En almal wat op die skip gebly het, sy lewens is gespaar. Moenie nou emosioneel raak. Wees kalm. Die Here het 'n plan. 'n Groter plan. En as ek in my mikrostormpie is, ek in my gesin, bly kalm. Die Here het 'n groter plan. Amen. Ons Vader, baie dankie, dat U die goeie herder is van U kudde. Dankie Here, dat U vir ons vanmôre die versekering gee. Daar sal nie een haar van jou hoof val, buiten die wil van die Here nie. Al vergaan die skip, en al moet ons nou ook al ons toerusting en besittings oorboord gooi, deur inflasie en ander dinge. En al kom ons daarna uit met niks, of wat ook al gebeur. Here, aan U liefde, is daar geen einde nie. Dankie daarvoor. Amen. Kom ons sing nou 'n lied. Liedboek 513, Soek in God jou sterkte.
Liewe kinders van die Here, al voel jy ook vanmôre asof jou ou bootjie dit nie gaan maak nie. Moenie bang wees nie. Daar sal nie 'n haar van jou hoof val buite die wil van die Here nie. Daarom ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en hy sal aan julle vrede gee. Amen.